Welkom in die hemelse poskantoor, waar elke gebed gestuur en ontvang word. En hopelik behoorlik gesorteer, want chaos is nie hemels nie. Tot iemand 'n gebed nie gesorteer het van iemand met die naam Maria. En toe begin die reis onder die sterre na Bethlehem toe. Met 'n donkie, 'n arend, geen GPS en 'n klomp strooi op verkeerde hoek. 'n Krib, 'n koning, 'n wonder. Dis die eerste keer dat ek iets sien wat ek nie kan sorteer nie. Liefde. Die jeug van Kerk en Suid bied aan die hemel se poskantoor.